Goeiedag geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Hier is episode 9 van ons reeks met die titel Die Pasga en Paasnaweek en vandag gaan dan ook ons laaste gedeelte van hierdie reeks wees. Hierdie hele reeks was gebaseer op Eksodus 12 waarin God vir Moses en aan Aaron die opdrag en voorskrifte gegee het van die Pasga. En ons het gesien hoe dat Jesus die totale vervulling van elke liewe detail van die Pasga was. Hy was die laaste Pasga-lam wat ooit geslag sou wees, sodat wanneer ons vertroue in hom sou sit, hy vir ons die verlossing sou bewerk vanuit die mag van sonde en verslawing wat Egipte voorgestel het. So as jy kan, wil ek jou vra om dan weer saam met my na Eksodus 12 te blaai, en dan kyk ons vandag na een laaste detail wat vir my baie interessant is. Ek wil dalk net dit ook bysê, dat ek wil hoegenaamd nie probeer voorhou dat hierdie reeks 'n totale en volkome ontlering van die Pasga was nie. Geensins nie. Ek het maar eintlik net 'n paar hoogtepunte vir ons uitgelig. Daar's regtig nog baie meer detail waaroor ons kon gesels. Ek wil dan vandag afsluit met Eksodus 12 vers 10 wat so lees. Julle mag daar ook niks van laat oorbly tot die môre toe nie, maar wat daarvan tot die môre oorbly, moet julle met vuur verbrand. Nou net om die konteks hier te beklemtoon, as die woord hier sê, julle mag daar ook niks van laat oorbly nie, dan praat hy natuurlik van die lam wat hulle geslag en gebraai het. Dan mag niks van die lam oorbly nie. Maar dan gaan hy nog verder, dat sou daar iets oorbly, moet hulle dit met vuur verbrand. Nou waaroor gaan hierdie voorskrif? Onthou die hele Pasga is 'n tipe en skadu van Jesus en veral van hom die week voor sy kruisiging en dan sy kruisiging self. En ek het baie verskillende mense se kommentare hieroor gelees. En die oorgrootste meerderheid se siening was dat daar baie honde in Egipte was en dat God nie wou gehad het die honde moes aan die oorblyfsels van die Pasgalam eet nie. En ek kon net nie vrede kry oor hierdie verduideliking nie. Tot eendag wat ek glo die Heilige Gees my iets hier laat sien het, wat vir my perfekte sin gemaak het. In die Joodse kultuur het hulle baie keer verwys na dood as slaap. Ons sien dit op verskeie plekke, maar ek gaan net vir ons 2 voorbeelde wys. Ek dink byvoorbeeld aan 1 Korintiërs 11, waar Paulus praat oor die nagmaal, en dan verduidelik hy vir ons, omdat ons nie die liggaam van Christus onderskei nie, gebeur die volgende, en hier is hoe hy dit bewoord in 1 Korintiërs 11 vers 30. Daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes, en 'n aantal het ontslaap. Nou ons weet hy bedoel nie met ontslaap, dat 'n aantal tydig en ontydig in die slaap geraak het nie, maar dat hulle dood is. Toe hulle vir Jesus kon vertel dat Lazarus siek is, het Jesus nog 2 dae vertoef voordat hy vir sy disippels gesê het om saam met hom na Judea toe te gaan, na Lazarus toe. Nou hoor wat sê Jesus op 'n stadium vir sy disippels in Johannes 11 vers 11. Lazarus, ons vriend, slaap, maar ek gaan hom wakker te maak. Sy disippels het nie lekker verstaan wat hy bedoel nie, so hulle reaksie in vers 12 is, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. En ek is so dankbaar dat die Bybel dit vir ons mooi verklaar in die volgende 2 verse wat sê Jesus. Hy sê in vers 13 en 14, maar Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap gespreek het. En toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. So hier sien ons weer eens dat selfs Jesus na die dood verwys as slaap. Nou hier is net 2 voorbeelde en ek is seker dat daar nog voorbeelde in jou gedagtes opkom, soos Jairus se dogter ensovoorts. Wat ek net graag wil hê jy moet hier raak sien, is die simboliek. Hoe dat hulle soms in die Bybelse tyd verwys het na dood as slaap. Maar nou wat het dit met die Pasga te doen? Hou in gedagte, hulle moes die lam in die aand braai en eet, en dan het hulle gaan slaap. En wanneer hulle daar opgestaan het, moes hulle die lam wat oorgebly het verbrand, sodat niks van dit verder geëet kon word nie. Wat is die simboliekie? Jesus, die lam van God, is slegs beskikbaar as die lam om my en jou vry te maak aan hierdie kant van die dood. Wanneer jy aan die ander kant van die dood opstaan, is hy nie meer die lam wat verlos nie, maar die leeu van Juda wat kom om te oordeel. Aan die ander kant van dood is daar nie meer lam nie, net soos wat daar nie meer Pasga lam moes wees, wanneer hulle opstaan van hulle slaap nie, want hulle moes dit alles verbrand. Die geleentheid om hom te kies as die lam wat red is nou, aan hierdie kant van die dood.
Wanneer jy dood is, alhoewel dit in jou liggaam gaan wees wat gaan sterf, maar jou gees vir ewig gaan lewe, maar wanneer jy dood is, gaan daar nie meer geleentheid wees om van die lam te eet vir verlossing nie. Aan daai kant, na die dood, gaan jy slegs die gevolge belees van jou keuse aan hierdie kant, terwyl jy leef. Vir die wat in Egipte hulle vertroue in die bloed van die lam geplaas het, was daar die volgende dag volkome verlossing. Hulle was ewig vry van Egipte. Vir die wat egter nie agter die bloed geskuil het nie, vir hulle was die lam van geen nut nie, en het hulle dood en treur en verwoesting ervaar. En selfs al wou hulle toe 'n keuse maak om hom te soek, was daar niks, want al die lammers van daai aand was tot as verbrand. Nou moes hulle met die gevolge van hulle besluit van gister saamleef. Geliefde disipel van Jesus, ek besef dat meeste van julle hierdie waarheid reeds besef, maar dit was net vir my mooi hoe dit selfs die Pasga dit vir ons uitbeeld. Ek vertrou dat hierdie reeks vir jou van nut was en dat jy nooit weer dieselfde na die Pasga en selfs die kruis en die week voor die kruis sal kyk nie. Dat dit vir jou nuwe waarde sal heg en dat jy net opnuut sal sien hoe intentioneel ons God is. En dat niks van die Ou Testament toevallig was nie, maar dat alles heenwysers en skadu's en beelde is van ons Here Jesus Christus. Dankie Here Jesus vir u woord en dat u woord vir ons so mooi kom verduidelik en vir ons prentjies teken van dit wat u vir ons kon doen het aan die kruis. Dankie Here dat ons opnuut net weer die versekering kry dat as ons aan hierdie kant van die dood ons vertroue in u plaas, ons die ewige dood nie sal smaak nie. As ons in hierdie lewe sou sterf, sou ons liggaam sterf, maar ons sal in 'n oogwink net oorstap in 'n ewige lewe saam met u. Want ons het ons vertroue aan hierdie kant in die lam geplaas, in u, ons volmaakte, ons volkomige, ons ewige Pasga lam. Dankie Here dat u bereid was om vir ons die prys aan die kruis te betaal. Ons eer u tot in ewigheid. Amen. Geliefde van Jesus, onthou, hou jou oog op hierdie lam en jou neus in sy woord. Shalom.